een paar gedagtes oor Psalm 4. Lees asseblief Psalm 4, voordat u verder naar hierdie paar notas luister. Die perspectief in Psalm 4 is waar die psalmis tot God roep in benauwdheid. En hy spreek ook mense aan en gee uitdrukking aan sy geloof. Sy geloof aan God wat hom sekerheid gee. So dis 'n psalm in benauwdheid en wanneer hy vasgekeer is. Interessant is hier in die ou vertaling, kyk, die ou Afrikaanse vertaling sal u 6 woorde met wat met vee begin daar kry. Is net interessant om dit bietjie na te spoor. Daar is verhoor, vertrou, verhef, vreugde, vrede en veiligheid. Al 6 wonderlike woorde van God se seën. Ook 'n ander interessante ding in vers 2 is dat hy vir jou en vir my ruimte maak in benauwdheid. En hy alleen laat jou in veiligheid woon. Die psalmskrywer roep tot God van sy geregtigheid. My regverdige God in die ou vertaling, om verhoring. En dan spreek hy dadelijk en duidelijk in geloof sy woorde uit dat God om klaar, vir hom klaar ruimte gemaakt het. So hy maak geloofsuitsprake ten spuite van sy moeilike situasies. Hy praat met sy onsigbare teestanders en hy bevestig dat hy self 'n gunsgenoot van God is en dat hy weet dat die Here hom hoor. Daarom moet hulle ontzag vir God hê en nie sondig nie. Hulle moet nadink daaroor in die nag en in die dag moet stil wees. Hulle moet offerandes van geregtigheid vir God bring en hulle moet op die Here vertrou. Dan kom die vraag, wie sal ons die goeie dinge laat sien? En dit is die Here wat sy lig oor ons laat skyn. Hy gee groter vreugde as 'n oorvloed van voedsel en wyn. Hy kan in vrede gaan slaap en gou aan die slaap raak, omdat hy God vertrou. Die Here laat hom in veiligheid woon. En daarom is die opsomming van hierdie psalm, dat selfs in tye van benauwdheid sal die Here oor jou, vir jou ruimte maak, en jou veilig laat woon, en jou rustig laat slaap. Dit is daarom gepas om gelowig op hom te hoop, en jou teenstanders aan te moedig om die Here te soek. Dan sal julle sy goeie dinge sien.